ek hou baie van mense. Ek glo regtig ek kom deur my lewe met die mense wat in my lewe is. So ek is mal daaroor om met my vriende tyd te spandeer. My Instagram caption ding, ek het dit gesteel van die band af, is I get by with the help from my friends and family. En dit is regtig so, ek het ongelooflike vriende, ongelooflike familie. Robert De Niro sê mos ook, as jy iemand dronk moet speel, dan kry jy mense wat method, jy gaan draf 20 kilo's en jy kom gesy by die werk aan. Maar nee, ek dit is my werk. So partykeer is dit taxing en dan sal ek iemand gaan sien na die tyd. Op 'n punt was ek soos, ek weet nie wat hierdie meisie verlewe nie, maar mens, en met dit sit jy, maar hoe selfsugtig gaan dit nie van my wees om te gaan, eers die karakter was vir my swaar, ek het gesukkel, terwyl daar ons mense wat elke dag deur dit gaan. My beste pal Edwin van 'n Walt, hy is ook akteur, hy doen so kursus nou met my, om seker te maak jy bly opgeteer en hoe jy mindful kan wees vir die lewe. Ek vier enige iets. As ek dink ek het deur 'n dag gemaak, vier ek dit so.